Lukas 9 verse 18 tot 27. Jesus kondig die eerste lydingsgeleentheid aan, of Jesus kondig aan dat hy gaan ly. Hy vra ook vir sy disippels, wie is hy? Wie dink die mense is hy? Maar Jesus maak dan die stelling dat ons ons kruis moet opneem, dat ons ons lewe vir hom moet prysgee soos hy sy lewe vir ons prysgegee het. En dan hierdie gedeelte in vers 25 wat ek wil uitlig vanoggend. Wat help dit 'n mens as hy die hele wêreld as wins verkry, maar homself verloor of ten gronde gaan? Wat help dit ons het alles, maar ons het nie Jesus nie? Wat help dit ons verstaan en ken alles en doen alles en beleef alles, maar ons het nie Jesus nie? Want sonder Jesus het ons eintlik niks. En sonder Jesus gaan ons ten gronde. Ons sien uit na die ewige lewe. Hoe vergelyk 'n mens 'n ewigheid met 'n bestaan op hierdie wêreld? Dis onmoontlik, ons kan nie. Maar tog probeer ons hier om onsself te laat geld, vir onsself groot te laat wees. Terwyl Jesus sê, kom maar net na my toe. Sterf van jouself, dit gaan nie meer oor jou nie. Dit gaan oor Christus. Kom ons hou aan hom vas. Kom ons neem ons kruis op. Dit sal nie maklik wees nie. Gaan uitdagend wees. Maar kom ons stap saam met Jesus die pad in ons verhouding met God. Want uiteindelik is dit die moeite werd.